Hey, ek het 'n paar pelle praat nou die dag bietjie oor 'n klomp mense wat hulle aanvang en goed. En toe kom ek agter, maar weet jy, ons as Christene is so geneig om te oordeel. Jy het nie gehoor wat daai ene gedoen het en wat hierdie een gesê het en wat sy aangevang het. Ek dink tot myself, weet jy, ons is so vinnig om 'n oordeel oor ander ouens uit te spreek. Nou, maar kom ons sê nou maar, God vat alle reëls weg. Jy hoef nie die 10 gebooie te onderhou nie dat jy enigstens in die hemel kom as jy dit onderhou nie. Ons onderhou die 10 gebooie nie sodat ons kan hemel toe gaan nie, maar omdat ons hemel toe gaan. En jy hoef nie Jesus aan te neem nie. Kom ons sê net maar, hy vat alle reëls weg. Al wat ek en jy moet doen om in die hemel te kom, is ons moet so hoog spring dat ons aan die maan raak. Nou ja, party van ons gaan bietjie probeer om dit te doen, maar wat's die kans? Maar nou kry jy party van die Christene wat so wonderlik en so heilige lewens probeer lei, dat hulle 2 meter kan hoog spring. En nou kyk ons na die ouens wat nou, jy weet, rook en drink en vloek en hulle neus grui, jy weet, al daai sondes wat ons so sê, wat so 10 cm hoog spring. En dan dink ons maar, hoorie, ek is darem maar baie beter as daai ou wat 10 cm hoog spring. Ek spring 2 meter hoog. Dis eintlik belaglik as jy daaraan dink. Die ou wat 2 meter hoog spring, kyk vir die ou wat 10 meter spring of 10 cm spring en hom sê, man, wat 'n belaglike sprong, jy weet. Maar in vergelyking met die 386.000 kilometer wat ons nog moet spring, is nie een van ons se pogings eintlik iets wat wonders nie. Gelukkig weet ons dat God het die maan na ons toe gebring, want ons kan nie by die maan uitkom nie. Jesus het aarde toe gekom en in ons plek kom sterwe, sodat ons God se genade kan beleef, sy vergifnis kan beleef en dat ons 'n gelyke speelveld het. En ek is tyd dat ons begin ophou om ander mense te oordeel. Ons moet hulle reg help en op die regte pad help, verseker. Maar net ons begin besef wat genade en vergifnis in ons lewens doen. En dan gaan ons ook genade en vergifnis verander. Hoop jy 'n lekker dag.